welkom vanoggend by hierdie diens, ons eerste diens op hierdie heerlike wintersoggend, die 27ste Junie van 2021. En ek wil vanoggend 'n woord bedien en ek het getitel die beter keuse. Nou, wanneer ons leer in die lewe, en ons het nou vir mekaar gesê dat ons allemaal het nodig om te verander. So ons, om te verander moet jy 'n leerbare gees hê. As jy nie 'n leerbare gees het nie, kan jy nie verander nie. Nou, 'n leerbare gees is vloei uit 'n nederige hart. En daar's sommige plekke in die lewe wat jy kan leer. Nou, jy kan na 'n skool toe gaan, jy kan gaan leer, jy kan na 'n Bybelskool toe gaan, jy kan gaan leer. Maar een van die beter plekke om te leer in die lewe, of kan ek dit miskien net beste plek om te leer in die lewe is uit ondervinding uit. Jy sien, ondervinding kan jy nie in 'n boek gaan lees nie. Baie ons het baie kopkennis. Maar ondervinding is iets wat jy nie 'n boek aan gaan vat en kom ek tel ondervinding op en ek lees in die boek nie. Ondervinding is dit wat jy gaan uitleef, wat jy gaan probeer, wat jy gaan waag en jy leer uit ondervinding uit. En dan die plek wat ons die beste leer is uit ons foute uit. Weet, as jy nie bereid is om foute te maak, gaan jy nooit groei nie. En ons gaan val. En is in ons menswees om somtyds net te val. En dis ok. Want wanneer ek val, word ek net geherinner dat ek is nie God nie. Maar ek het God nodig. Wie van julle het al geval? Ek praat met die regte kerk volgend. Onperfekte mense. Maar ons aanbid 'n perfekte God, wat ons kom leer. So, die plek wat ons die beste leer is uit ons eie foute uit. Wie van julle het al geleer uit julle foute uit? Dit is een ding om 'n fout te maak, maar om dieselfde fout oor en oor te maak, is net pynweg onnoosel. Ok, kan ek onnoosel gebruik van die platform af. Jy sien, wanneer ek 'n fout gemaak het, ja, en enige fout het resultate, en dan uit die resultate kom ek achter dat dit 'n fout was. En dan moet ek leer om te sê, maar ek moet versigtig wees volgende keer, en ek moet leer uit dit uit, want ek wil nie weer dieselfde resultate beleef nie, want 'n fout het gewoonlik negatiewe resultate. So, om weer daardie resultate in my lewe nie te beleef nie, moet ek volgende keer sê, nou ek het my toon teen 'n trappie gestamp, of 'n klip wat in die pad was gestamp, moet ek volgende keer, as ek dieselfde pad loop, moet ek myself herinner om, nou, wat was die nagevolge? Dit was 'n seer groot toon gewees, ek wil nie weer beleef nie, so ek moet leer uit die vorige fout uit. Kyk wat die klip is, en stap oor hom, en moet nie in die donker dalk daar gaan stap nie. Jy sien, dis die plek wat ons die beste leer, maar die beste plek om te leer, is om te leer uit anderse foute uit. Wat ons soms net moet gaan kyk na die wêreld rondom ons, en mense rondom ons, en mense wat wel dalk gefaal het, en dis baie keer waar 'n mentor 'n goeie rol speel in ons lewe, is wat ons kan leer om nie die foute te maak wat hulle gemaak het nie. Sekere mense wil net nie leer van 'n mentor nie, hulle wil dit nou eers self gaan beleef om te sê, is dit regtig nou so erg? Maar as ons kan leer om uit ander mense se foute te leer, gaan ons onsself baie moeite spaar en baie verdriet spaar. En een van die stories wat ek vanoggend wil lees, was juist een van die manne in die Bybel, uit wie se lewe ons kan leer. Soos een jongman het eendag my gesit in berading, en hy vertel my van sy pa, en weet wat sy slegte rolmodel sy pa is, en hy vertel my al hierdie slegte goed van sy pa, en ek sit omdat ek sê, Boeta, jy het 'n baie goeie voorbeeld. Ek sê, wat bedoel jy? Ek sê, hoe om nie te wees nie. Leer. Jy sien nou wat nie werk nie, jy sien die negatiewe resultate, so leer uit dit uit. En hier is een man wat ons uit sy foute kan leer, een man wat sy koningskap verloor het, een man met die naam van Saul, die heel eerste koning wat God aangestel het, het foute gemaak. En ons kan uit sy verhaal met sy foute en sy sondes wat hy begaan het, hy het hoofsaaklik twee sondes begaan, en daar is nie groot en klein sonde eintlik nie, sonde is sonde. En hy het sonde begaan, en hy sonde het slegte nagevolge vir hom gehad, en hy het sy koningskap verloor. En kom ons leer vanoggend weer eens uit Saul se verhaal, en daar ken jy die verhaal, maar ek gaan net gedeelte vir julle lees, en dan gaan ons by die skrifte uitkom. In 1 Samuel 15 vers 1 kom die profeet Samuel na Saul toe, en hy gee hom 'n opdrag, en dis een van Saul se eerste, amper eerste opdragte, net kort nadat hy as koning aangestel is. In 1 Samuel 15 vers 1, toe sê Samuel vir Saul, die Heer het my gestuur om jou as koning te salf oor sy volk, oor Israel. Luister dan nou na die stem van die woorde van die Here. So sê die Here van die leerskare, ek het terdee gelet op Amalek,
op wat Amalek Israel aangedoen het, dat hy om nie weggestaan het by sy optog uit Egypte. Ga nou en verslaan Amalek. En julle moet met die bandvloek tref alles wat hy het. En jy mag hom nie verskoon nie, maar jy moet om die lewe bring man sowel as vrou, kind en suigeling, bees en kleinvee, kameel en esel. So hier gee die profeet 'n opdrag aan die koning wat die Here vir hom gestuur het om te sê Amalek het in die pad van my volk gestaan. Hulle was vyandig teenoor my volk wat ek uit Egypte uitgelei het. Nou weet jy wat wil ek vanoggend vir jou uit hierdie skrifgedeelte net sê dat die wat in die pad gestaan het van God se roeping oor jou lewe, hulle gaan met God te doen kry. Want die wraak kom God toe. God mag wraak neem, hy is God. En dit wat in sy pad staan, dit wat teen hom staan, gaan nie kan staande bly nie. En dis wat God wil kom bewys hier, sodat wie waag dit om teen die volk en teen die kinders van God op te staan. En dis ook my vir Saul die opdrag gee om te sê, ek wil hê dat jy met Amalek met die bandvloek tref. Niemand mag oorleef nie, nie eers van die kleinveen en nie eers die beest of die kameel en nie, niks mag oorleef nie, want ek wil 'n punt maak om te sê, dis wat gebeur met mense wat teen my kinders opstaan. En ek wil volgende vir jou sê, God sal deel met jou vyande. Ons moet net leer om die geveg en om oor te gee, om te sê, Here, wat verwag jy van ons? En hier is die resultate, en hulle het gegaan in die oorlog gevoer, en hulle het sukses bereik in die oorlog, met die slag wat hulle geslaan het, en vers 13 kom Samuel weer by Saul, en hoor wat gebeur, toe Samuel by Saul kom, sê Saul vir hom, mag jy geseend wees die Here, ek het die woord van die Here uitgevoer, wonderlik, hy is so half trots op homself, hy het die woord uitgevoer. Daarop vra Samuel, nou net voor dit gaan jy lees in die verse wat ek nou gemis het, waar hy vir homself een gedenkteken, Saul vir homself gedenkteken opgerig het, omdat hy hierdie oorwinning behaal het. Hy sê daarop vra Samuel, maar wat vir een geblaar van kleinvee, is het my ore en een gebulk van beeste wat ek hoor? En Saul sê, van die Amalekiete het hulle dit gebring, want die manskappe, hoor mooi wat doen hy, want die manskappe, sê die manskappe het die beste kleinvee en beeste gespaar om aan die Here, die God te offer, maar die ander het ons met die bandvloek getref. Toe sê Samuel vir Saul, hou op, dat ek jou kan meedeel wat die Here vannacht met my gespreek het. En Saul antwoord om spreek. En Samuel sê, is jy, hoewel jy klein was in jou eie oë, nie toch die hoof van die stamme van Israel nie? En die Here het jou as koning oor Israel gesalf. En die Here het jou op die pad gestuur en gesê, gaan heen en tref die sondaars, die Amalekiete, met die bandvloek en veg teen hulle, totdat hulle vernietig is. Vers 19, waarom het jy dan nie na die stem van die Here geluister en op die byt afgestorm en gedoen wat verkeerd is in die oë van die Here? So hy spreek hom aan om te sê, maar jy het net halfpad gedoen wat God gesê het om te doen. Jy het nie die volle opdrag uitgevoer nie. Want jy het net seker is met die bandvloek getref, maar die beste het jy gehou vir jouself. En wat was die opdrag? God het gesê, almal. Maar Saul het gedink, hy weet beter. Wel, ek het beter hier, eindelijk die manskappe, en hy skuif die blaam so bykie van homself as koning af, en hy skuif die blaam na die manskappe. Ja, maar die manskappe het die beste beeste gevat, en die beste kleinvee gevat, om aan God te offer, hoor sy selfregverdiging. Hy bring tot sy offers aan God hier in, om homself te regverdig. So sê Saul vir Samuel, het ek na die stem van die Here geluister en gegaan op die pad waar die Here my, ek het, na die stem van die Here geluister, en gegaan op die pad waar die Here my opgestuur het, en Agag, die koning van Amalek, gebring, maar die Amalekiete het ek met die bandvloek getref. Maar die manskappe, hoor, hoe skuif vir die blam, het van die byt kleinvee en beeste geneem, die beste van die bandgoed, om aan die Here, die God, in Gilgal te offer. So hier kom bring hy die verskoning, hy wil homself regverdig, om te sê, maar ons wil het toch vir God offer, en het was nie eindelijk ek nie, dit was die manne. Hulle het gedink is beter, want ons gaan die beste vir God bring. En dan vers 22, en dit gaan op die bord wees, daarop sê Samuel, het die Here beha in brandoffer en slagoffers, soos in gehoorsaamheid aan die stem van die Here.
Kijk, om gehoorzaam te wees is beter als slagoffer. Om te luister beter als die vet van ramme. Want wederstrewigheid is een zonde van waarserij. En eiesinnigheid is afgoderij en beeldedienst. Omdat jij die woord van Here verwerp het, het hy jou als koning verwerp. Jy sien ons in die verhaal dat Saul een opdracht kry en hy die opdracht gaan uitvoer, maar op sy eie manier. Opdracht van God, roeping van Here, maar hy het gedink, hy en sy manskappe, hulle het een beter idee als God. Hulle het een beter plan als God. En ik wonder as hy maar net gehoorsam was en precies gedoen het wat van hom verwag het, hoe sal sy koningskap gelyk het daarna? Maar nou het God hom verwerp, omdat hy sy eie kop gevolg het, omdat hy wederstrewig was, en omdat hy rebels was, want die wederstrewigheid is eindelijk, die beter vertaling is, hy was rebels geweest. Sien die vijand van gehoorzaamheid, en hier is die vijand van gehoorzaamheid wat hier uitgelig word, samenkom lig het uit, is die eerste plek is wederstrewigheid. Engelse woord, een van die Engelse vertalings noem het rebellion, dis die sonde van waarserij. Een rebellie, waarserij is iemand wat, een waarserij is iemand wat een gawe het om iets te zien, maar het tot hulle eie gewin gebruik, en mense verraai en verlei dier waarserij, om een behalwe waarheid te gee, dis die sonde van waarserij. Dus waarhede, maar halve waarhede, want de halve waarheid is niks anders dan een leen. Als de waarheid net 90% waarheid is, is het nog steeds een leen. Want het is een verleidende leen, dus die gevaarlijke leen is die wat klinkt als waarhede. En hij zei dat hierdie wederstrewigheid, hierdie rebellie, is hetzelfde zonde als waarseer. Je kan net zo'n waarseer gaan zien. Een van de Engelse vertalingen zei, the same sin as witchcraft. Het is interessant dat Saul een van die konings was wat de heks gaan sien het op een staan. En dan eie sinnigheid. En vir Engelse vertalings praat, noem het pride of arrogance of afgoderij. Dis wat eie sinnigheid is. Dis selfde as om een afgodsbeeld te aanbid om te dien. Jy sien, wat is eie sinnigheid? Eie sinnigheid is die trots, is die eie ek. En eie sinnigheid is die selfgecentreerdheid wat in die pad staan van gehoorzaamheid. En dis die fout wat Saul gemaakt het. Dis sy probleem wat hij gehad het, dis sy swakheid wat hy gehad het, hy het wederstrewigheid en hy het in eie sinnigheid opgetree. En dit het om weerhou om die volheid van Gods roeping uit te leef. En hy het slechte resultate gehad. Jy sien, rebellie is gebore uit hoogmoed. Rebellie is gebore uit hoogmoed. En wanneer iemand rebels optree, tree hulle rebels op juist omdat hulle eie sinnig is. En wanneer ons dink aan hoogmoed, en kan mense altyd eindelijk kan het makkelijk misinterpreteer wanneer ons praat oor hoogmoed. Hoogmoed kan je denken is iemand wat altijd hierdie trots het en altijd iemand wat denk hulle is beter as ander. Ja, dat is deel van hoogmoed, maar als een ander hoogmoed of die woord eiesinnigheid beskryf het eindelijk beter, waar mense so lewe, wat so nederig lyk en altijd armoedig wil lyk en altijd jammer gekry wil word, dis die gevaarlijkste hoogmoed wat bestaan. Want wanneer alles net om jou draai, selfs jou klaagliedere, is het niks anders dan hoogmoed nie. Dis eie sinnigheid. Jy sien, as ons gaan kyk na die volk wat uit Egypte uitgelei is, en wat God vir hulle belofte gegeet om te sê, ek het vir hulle beloofde land, en hy Moses stuur om hulle te lei naar die beloofde land toe, en een hele generatie dit mis. Hoekom het hulle dit gemis? Oor een rede, ongehoorsaamheid. Hulle was ongehoorsaam aan die stem van Here. En hulle was eie sinnig geweest. Hulle het heeltyd gekla. Die volk in die woestijn was rebels, omdat hulle vergeet het waarheen hulle op pad was en heeltyd teruggekyk het na wat hulle gehad het. So hulle het gekla. Hulle was nie tevrede met die manna nie. En toe kry hulle kwartels en hulle is nie tevrede met die kwartels nie. En hulle het heeltyd hierdie klaagliedere gehad, want hulle, jy sien, hulle het hierdie slavernij mentaliteit gehad. Hulle was so selfgecentreerd, hulle was so eie sinnig gewees. Hulle het hulle self heeltyd so jammer gekry, want ons is hierdie slawe. Hulle het hierdie, ek wil Engels woord, hierdie victim mentaliteit gehad, en dan was hulle heeltyd ontevrede met waar hulle is en wat in die gang is. Jy sien, as hulle die destinatie, as hulle die
die belofte in hulle oog gehad het, as hulle heeltyd die visie gehad het van die beloofde land, sal hulle die tydelike verdraaid. Maar hulle was rebels gewees, en is juist hulle rebellie wat gemaakt het, dat die hele generatie daar die belofte is, daar die beloofde land wat God vir hulle beloof het, wat oorloof van melk en honing, het hulle gemis, omdat hulle ongehoorsaam was. Ons weet, toe dat 12 verspieders ingestuur het, was daar 2 wat gehoorsaam teruggekom het, 10 was ongehoorsaam. 10 het die volk maak twyfel, en in daar die twyfel het hulle in ongehoorsaamheid opgetree, daar was net 2 wat braaf genoeg was om te sê, maar as God gesê het, sal het so wees, of al reëse of nie reëse is nie, ons sal hierdie land in besit nie, want God het vir ons een woord gegee, hulle het gestaan op die belofte van God. Volgende is die uitdaging in ons persoonlijke leven, elkeen van ons wat hier sit, is die uitdaging om in gehoorsaamheid te leven. Wie van julle dink dat jou leven heeltemal anders te sy gelyk het, as jy alles absoluut in gehoorsaamheid teenoor God gedoen het? Ek kan 2 handen opsteek. Ek het eendag 'n klas gegee oor die lewe gaan oor keuses. Ek vra vir die klas, het was 13, 14 jarige kinders gewees, en ek sê, maar wie maak jou besluite vir jou? En die oukie steek sy hand op, hy sê, oom, die Here maak my besluite vir my. Ek sê, wow, jy moet 'n perfekte lewe hê. Want denk jy, dit was so, dat God ons besluite vir ons maak? Is dit realiteit? Nee. Elkeen van julle wat hier sit, sit met die vermoë om keuses te maak. En elkeen het die vermoë om reg of verkeerd te kies. En ons allemaal het al verkeerd gekies. Want wat is verkeerde keuse? Is ongehoorsaamheid. Want gehoorsaamheid is 'n keuse. En sal kies om sy eie sinnigheid te volg, sal kies om te besluit, maar ek is koning, ek weet beter, en ek gaan ook nie die blaam alleen vat nie, ek gaan die blaam sommer verskuif na die manskappe. Pa, wil ek volgende vir jou sê, ons moet verstaan as hoofde van die huise, ek en jy kan nie enig voor God staan en ons vrouwens blameer nie, ons kan nie enig voor God staan en die kinders blameer nie, ek en jy is die hoof van die huis, Saul was die koning van die huis, en daarom moet ons verstaan, dat wanneer God jou hoof maak, en ons is geneig en ons moet het, en die orde van God is reg in die huis, dat die man die hoof van die huis is, maar dit beteken dat ons staan voor God oor ons huisgesin. Saul staan voor God, oor die volk. Of die manne nou omgedwing het, sy vorige sonde wat hy gepleeg het, het hy ook gesê, maar ek het die manskappe gevrees. Jy sien, sy eie sinnigheid het gemaakt, dat hy eerder mense wil tevrede hou as God. Dink aan Petrus en Handelinge, wat hy hulle gevangen geneem was, en hulle weer uit die gevangene, die engel het hulle vry gelaat, en die hoofpriester het na hulle toe gekom en sê, maar ons het gesê, hulle mag nie in hierdie naam hier verkondig nie, en hy maak, sê die volgende woord, hy sê, hoe kan ons besluit om eerder voor mense gehoorsaam te wees as vir God? Daar is nie 'n keuse nie. En so maklik in hierdie wêreld, so maklik in die lewe, wil ons allemaal tevrede stel, en so maklik is ons eerder gehoorsaam aan mense, wat hulle wil hê. En ons mis Godse plan. En God het vir ons elkeen een plan, soos wat hy vir Saul een plan gehad het. En Godse plan is die beste plan. Godse plan, wanneer ons in gehoorsaamheid en oor sy plan optree en sy opdragte optree, sal ons net goeie resultate beleef. Maar die uitdaging is, ons moet uitkyk vir eie sinnigheid. Met ander woorde rebellie en trots in ons lewe. Wederstrewigheid skies en trots in ons lewe. 'N paar tekens van 'n rebelse gees. En dalk gaan jy dit nie in jou eie lewe identifiseer nie, maar dalk weet mense rondom jou. Gaan jy 'n paar rebelse geeste identifiseer. 'N gees van rebellie is nooit tevrede nie. Nooit tevrede nie. Hulle kla oor alles. Wie van julle ken sulke mense? Net nooit gelukkig nie. Want jy sien, die vijand is slinks, hy sal jou altyd wys wat jy nie het nie, en jou laat vergeet van wat jy het. Hy het die volk heeltyd gewys van wat hulle gehad het, hy het hulle herinner, en nou julle die kospotte van Egypte, maar hy het hulle laat vergeet van die manna, wat God elke dag voorsien, hy het hulle laat vergeet van die kwartels wat hy voorsien, hy het hulle laat vergeet van die belofte wat God van hulle instoor het. Rebelse gees kan nie gesag aanvaar nie, kan nie Engelse woord submit nie. Jy sien, wanneer ons praat oor rebellie, dis, en wanneer ons
verstaan wat, wat gehoorzaamheid is en nederigheid is, is nederigheid die vermoe om gezag te aanvaar. En vandaag hoor ons dat daar is gesegde wat sê dat vandaag sy ouders is gehoorzame ouders en die man die kinders. Kan een ouder ooit in rebellie wees teenoor sy kinders? Is het moontlik? Nee, is nie moontlik nie. Jy sien, rebellie kan slechts plaasvind wanneer daar een orde is, wanneer een moet onderdanig wees en die ander. Kan een baas in rebellie wees teenoor sy werkgever, rebellie wees teenoor sy werknemers? Nee, want hy dra die gesag. As een gesegde in die besigheidswereld wat sê, the one who holds the gold, that's the golden rule. The one who holds the gold makes the rules. Is raai vir die paycheck teken, jy kan rebels wees soos jy wil. Jy kan die nagevolge voel, beleef. Jy sien, die geest van rebellie is nooit tevreden, maar die geest van rebellie kan nie gesag aanvaar. Nie kan een man ooit rebels wees teenoor sy vrou? Ooit, dat is die hoof van die huis. Kan een vrou rebels wees oor haar man? Verseker. Kan een kind rebels wees teenoor sy ouder? Verseker. Want dat is een orde. Dat is een gesagstruktuur. Kan een man rebels wees teenoor God? Verseker. Kan God rebels wees teenoor ons? Nooit nie. Want die gesag kan nie rebels wees oor die ander nie. Ek spot altyd die as ek die klas aanbied, ons vrymakende waarhede, waar die ander dat die lesse aanbied weet, hulle moet in die tyd bly en hulle moet in die tyd klaarmaak, want anders dan gaan ek met hulle raas. En dan bied ek klas aan. Sê ek, niemand gaan met my raas nie. En dan gaan die klas nog uur of wat extra aan. Want niemand gaan met my raas nie. Ek kan nie rebels wees nie. Behalwe die melk my eie reels. En die ding van gesag, mens, ons moet verstaan wat gesag is. Ons moet verstaan wat het is om te onderwerp aan gesag. Want dit is nie een besluit of een keuse wat, weet, ek voel so of ek voel nie so nie. Dis die orde van God. Ons moet gehoorzaam wees aan ons owerhede. Kan president Cyril Ramaphosa rebels teenoor my wees? Nee. Kan ek rebels teenoor hom wees? As ek rebels teenoor hom is, is ek direk rebels teenoor God. Want die woord sê, gehoorsam die owerhede, en bid vir hulle, so dat julle rustige lewe kan lei. Maar as het, hy gaan nou vanavond weer praat, wat nou, hoe nou, maskers, en hoe dit en hoe dat, geloof my, jy wil nie in sy posisie wees nie. Jy wil nie. Want ons is in een pandemie, wat in die moeilikste tyd van enige landsheerser is, om beheer van een land te wees. En kan ons net bid vir ons president, in sy kabinet, kan ons intree, want ek beloof jy, jy gaan vrede in jou hart kry, hoe meer jy vir hulle bid. Want dis wat gebeur, as iemand jou leven omkrap, as iemand geneig is om jou onstuimig te maak, begin vir hulle bid en sien hoe verander jou hart. So jy kan nie gesag aanvaar, die geest van rebellie kan nie gesag aanvaar nie, die geest van rebellie weet altyd beter, wie van julle ken die mense wat altyd beter weet? Is altyd beter wetend. Geest van rebellie manipuleer met valse waarhede en vrees. Dis wat die geest van rebellie doen, het manipuleer mense. Het intimideer mense, sal het die geest van rebellie gehad. Hy het gemanipuleer, hy het gedink hy kan die profeet manipuleer. Ek het gedoen wat die Here gesê, maar jy moet nou verstaan, ons het die beste gehou om vir God te offer te bring. Hy het gedink hy gaan vir Samuel manipuleer, min het hy geweet dat Samuel weet wat gehoorsaamheid is. Hy het geweet wat die verantwoordelikheid van hom as profeet is om die opdrag oor te dra en te sien en te kyk dat die opdrag uitgevoer word. Want daar is slegte resultate wanneer jy nie die opdrag ten volle uitvoer nie. Geest van rebellie het geen respect vir ander nie. Hoe identificeer die geest van rebellie in iemand se lewe? Wat maak een afspraak met hulle as hulle laat kom? Dis die geest van rebellie. Hulle het geen respect vir ander nie. Nou, weet, as ons jonk is, dan leer ons nog die goed. En ek het een mentor gehad, dan leer, want reden het met my koffie afspraak, en het ons net tyd saam spandeer, en denk jy, ach, ons gaan net koffie drink. Dan kom ek so 5 of 10 minute na die afspraak aan. En so by die tweede, derde keer, toe sit hy in my stil, toe sê, is die laaste keer. So, weet jy wat sê vir my, as jy laat aankom? Jy sê vir my, jy voel vir my niks nie. Jy sê met al wat jy was, en by wie was, is belangriker as ek. Is dit wat oor het is? Ek sê, nee, dit is nie wat ek bedoel het nie. Hy sê nie, maar al bedoel jy dit nie, dit is wat jy sê, jy respecteer my nie. Want ek het met jou 10 ure afspraak gemaakt en jy kom 5 oor 10 aan. Ek
kan ik jou etiket leer, kom 5:10 nie aan, tenminste. Want die sien, die geest van rebellie het nie een saak verander nie. Geest van rebellie daag net nie op, sonder verskoning nie. Geest van rebellie is net, wel, dis my lewe, dis wat ek wil, dis eie sinnigheid. Geen respect vir ander nie, kom laat. Geest van rebellie soek altyd sy eie wil. Wat is beter vir my? Wat is goed vir my dan? Wat kan ek hier uitkry? Een geest van rebellie lewe dan ook in een gemakzone. Moet om nie vraag om iets te doen wat hulle nie meer gemakkelijk is. Nie. Iets wat nie in hulle, weet, mondering is of wat hulle van hou nie. Moet my nie vraag om iets te doen wat ek hou nie van dit nie, so ek gaan dit nie doen nie. Hallo, deel van die lewe en deel van die groei is om goed te begin doen wat jy nie van hou nie. David is een van die grootste voorbeelde, die mooiste voorbeelde van onderwerping. Selfs Saul wat hom vervolg het en wou doodmaak, hy het die geleentheid gemaakt, meer as een keer, om Saul te kon doodmaak. Toe sê hy net, maar ek weet, raak die gesalfde van die Here nie aan nie. Ek respecteer die owerheid wat oor my is. Al bedreig hy my lewe, al weet ek dat die koningskap eindelijk nou in my moet behoor, gaan ek nog steeds om respecteer en ek gaan nog steeds onderdaan en ek gaan nie aan sy lewe raak nie. David is hier die voorbeeld. Van absoluut nie een geest van rebellie nie. Want jy sien die geest van rebellie wil net in sy eie gemakzone en doen net wat hy van hou en wat vir hulle lek is. Dit is een gemakzone. Dit wat vir jou lek is. Luister, wanneer God jou roep, wil ek vir jou sê, moet jy gereed wees om gestrek te word. Wanneer God jou roep en een opdracht gee, moet jy gereed wees om dit te doen buiten jou normale levensstijl. Buiten dit wat jy voel, maar dit is nie eindelijk my vermoe nie. Man, weet jy wat, ek kan nie eindelijk voor mense praat nie. Hallo? Al die disciples het ook so gedink. Jesus het al die opdracht gegeen, sê, wanneer jy voor die overhede en voor die mense staan, moet jy nie bekommerd wees oor wat jy gaan sê nie, want my geest sal jy die woorde gee. So jy moet jy self gereed kry, om uit jy gemakzones uit te kom, as jy in die plek van gehoorzaamheid wil instap. Want God toets nie gehoorzaamheid in dit wat vir jou gemakkelijk is nie. As die skrif het sê, en ek wil die Engelse aanhaal, hy sê, he learned obedience through the things he suffered. Dis ons gehoorzaamheid leer somtijds. Dit is een paar punte oor gehoorzaamheid, want jy sien, rebellie, eie sinnigheid is een keuse, maar gehoorzaamheid is ook een keuse. Spreuke 12 vers 28, in die 83 vertaling sê, hy sê, gehoorzaamheid aan God lei tot die lewe. Dit is een pad wat nie na die dood lei nie. Gehoorzaamheid is daar die pad van lewe wat jy beleef. Iemand het enig gesê, gehoorzaamheid aan God is altyd tot ons beswil en sy eer. Iemand anders het jy gesê, die koste van gehoorsaamheid is gering, as dit met die koste van ongehoorsaamheid vergelyk word. Die koste van gehoorsaamheid is gering, as dit met die koste van ongehoorsaam vergelyk word. Jy sien, gehoorsaamheid is beter as offerande. As daar een man is wat ek wil uitlig, en gehoorsaamheid is natuurlijk iemand anders as Joshua nie. Hierdie Joshua, wat God opgerig het na Moses om die beloftes van God in besit te neem, moes een absolute gehoorsame hart gehad het. Meen, elke strijd wat gestry is, elke stad wat hulle ingeneem het, meen, as jy nie dink aan Jericho wat hulle moes inneem, hoe hy moes gaan sit en luister het na die stem van die Here. Here, hoe moet ons hierdie stad verower? En God sê vir hom, okay, Joshua, dis hoe julle dit gaan doen. Stap 7 keer om die stad, 7 dae, en die 7e dag stap julle 7 keer om die stad, ja, wel 1 keer elke dag, en dan die 7e dag 7 keer. Jo, okay, wat gaan die mense dink as ek nou vir hulle sê, ons gaan nou een stad verower, maar sonder spies en swaard, ons gaan om omstap. Jy kan dit eike strol. Hallo Joshua, jy is nie lekker nie hoor. Dink jy die woestynlewe het jou nie goed gedoen nie. Te veel sonsteek en te veel, hoe moet ons net stap om een stad? Hallo, maar wat het Joshua gedoen? Het hy geredeneer met God? Het hy getwis met God? Nee, hy het gaan doen. En wanneer Joshua gedoen het, het hy resultate beleef. Wanneer Joshua gedoen het wat God vir hom gesê het, het hy absolute oorwinnings beleef in sy lewe. En oorals waar hy gegaan het, het Joshua net oorwinnings beleef. En Joshua moes absoluut gehoorsaam gewees het, maar hoekom? En is die uitdaging kerk, hoekom, hoe word ek en jy gehoorsaam? Hoe leer ons gehoorsaamheid? Wat moet ons doen om hierdie gehoorsame lewe te lewe? En ons kan leer uit Joshua se lewe. En hier is 'n skrif wat my uitstaan oor Joshua se lewe. En interessant, Moses het een tent opgeslaan buiten die waar die volk oorals tent opgeslaan het. Dis die tent van samenkomst, net buiten die laar.
En hy het genoem die tent van samenkomst, en dan het Moses soontoe gegaan, en dan die wolk soontoe beweeg, die wolk van die heerlijkheid van God, en dan die volk daar by mekaar gekom, en dan Moses met God gepraat, ons sal nou sien, hy het God het met hom gepraat soos met 'n vriend. En dan het God van die opdrachten gegee, en dan het hy met die volk gepraat vanuit die tent van samenkomst, en die volk was daar by mekaar, en dan die wolk in beweeg as Moses in beweeg het, waar die wolk was God se teenwoordigheid, en dan het hy met Moses gepraat, en dan hoor wat gebeur, hy sê in Exodus 33 vers 11, dan spreek die Here met Moses van aangezicht tot aangezicht, soos een man met sy vriend spreek. Dit was in die tent van samenkomst, daar in God se teenwoordigheid. Daarna, dis nou Moses, gaan hy na die laar terug, maar sy dienaar Joshua, een jong man, die seun van Nun, het hom nie uit die tent verwyder nie. Wat is Joshua se geheim? Hy was lief vir die teenwoordigheid van God. Hy het tyd spandeer in die wolk van God. Selfs wanneer Moses teruggegaan het na die laar toe, het Joshua nie van die tent weggegaan nie. Hy wil daar wees. Hoekom dink jy het God Joshua opgerig? Hoekom dink jy kon Joshua gehoorsaam wees? Want hy tyd in God se teenwoordigheid spandeer. Wat moet ek en jy doen om gehoorsaam te wees? En ek het 'n paar punte wat ek vanoggend net weer wil deurbring om ons te help. Want ek glo ons kan 'n beter lewe beleef. Ek glo ons kan deurbrake beleef. Ek weet, nie ek glo net, ek weet vanoggend jou deurbraak lê in jou gehoorsaamheid. Jou seëninge lê in jou gehoorsaamheid. Want God seën gehoorsaamheid. En hy bevestig sy wil met sy voorsiening. Wanneer jy bly in 'n stryd, wanneer jy bly in 'n uitdaging, wanneer jy bly in die woestyn, moet jy die vraag vra, Here, waar mis ek hier? En ons kan God maklik mis, ons is net mens. Maar die geheim is, ons moet terugkom in sy teenwoordigheid, ons moet terugkom in sy aangezicht te soek, want is daar in sy teenwoordigheid, daar in die tent, waar God se wolk is, daar wat ons antwoorde gaan kry, dis hoekom Joshua die stem van God geken het, en die opdragte, hy kon het deurvoer, want hy het geweet. So die eerste ding wat ek nodig het, om gehoorsam te wees, is jy moet, om gehoorsam te wees, moet jy ingelig wees. As ek nou vanoggend een van julle vraag gaan doen vir iets, en jylle vraag maar, wat moet ek doen? Ek sê, nou, doe net iets. Gaan jy gehoorsam kan wees? Maar as ek vir jou die inligting gee, die detail gee, ek wil jy met die volgende vir my gaan doen, en het so doen, gaan het makkelijk wees, om gehoorsam te wees, want jy is ingelig. Joshua was 'n ingeligte man gewees. Hy het precies geweet, hoe, om die volgende stad in te neem. Wat is Godse strategie? En elke stad het hulle ingeneem het God 'n ander strategie gehad, en Joshua het geweet, hy was ingelig, hy was gevul met die wil van God, en wanneer jy weet wat die opdrag is, wanneer jy ingelig is, is het makkelijk om die opdrag uit te voer. Makkeliker. So die eerste ding is, as jy gehoorsam moet wees, of wil wees, om gehoorsam te moet wees, moet jy ingelig wees. Kolossense 1 vers 9 bid, die Paulus vir die kerk hier volgende, hy sê, daarom hou ons ook nie op nie, van die dag af dat ons dit gehoor het, om vir julle te bid, en te vra, dat julle vervul mag word, met die kennis van sy wil, en in alle wysheid en geestelike insig. Dis wat Paulus vir die kerk kom bid, Here, mag hulle gevul word met die kennis van die wil, en dis my gebed vir ons as gemeente, dis my gebed vir jou volgende wat hier sit, dat God jou sal vul met die kennis van sy wil, sodat jy sy wil sal ken, en dit sal kan uitleef, want jy is ingelig oor sy wil, jy is ingelig oor wat God wil jy met volgende doen, met jou besigheid, met jou kinders, met waar jy bly, met wat jy doen. Ek weet nie, daar is altyd besluite wat ons moet maak volgende, daar is een legio besluite wat elkeen van julle moet maak, wat hier voor my sit, maar die vraag is, gaan jy die regte besluit maak? En die enigste manier om te weet, is om te gaan stil raak, en by God te hoor, en te bid, en sy aangezicht te soek, soos Joshua dit gedoen het, sodat hy jou kan vul, met die kennis van sy wil. Jy sien die woord sê, soos die geest van die mens, die hart van die mens ken, net so ken die geest van God sy hart. En net so het ek en jy die geest van God hier, met ons, in ons, binnenste, en hy kom fluister die wil van die Vader in ons harte. Hy kom sê jou wat die Vader wil.
En dis hoekom Jesus geleer het, om vir die Vader te sê, Here, laat hierdie beker voorbij my voorbij gaan, maar nogtans nie my wil nie. Wat sy wil? Is opoffering. Baie gehoorsaamheid. Was opoffering. En dis die volgende punt, om gehoorsaam te wees, moet jy eerstens ingelig wees, tweedens moet jy jou eie wil opoffer. Dit is die moeilike een. Nogtans die my wil nie, maar die wil, Here. En ons het seker sterk wille. Dit lyk so goed. Dit pas in my prentjie. Dit pas in my gemakzone in. Nogtans die my wil nie, maar die wil. Matteus 16 vers 24 maak Jesus die stelling aan sy disciples. Hy sê toe Jesus vir sy disciples, as iemand agter my aan wil kom, moet hy homself verloon en sy kruis opneem en my volg. Want elkeen wat sy lewe wil red, sal dit verloor, maar elkeen wat sy lewe om my ontwil verloor, sal dit vind. Een van die grootste uitdagings, kerk, een van die grootste opofferings om te maak, is om die eie ek op te offer. Jou eie wil, jou eie planne, jou eie idees op te offer. John Climacus het gesê, gehoorsaamheid is die begrafnis van die wil en die opstanding van nederigheid. Dis gehoorsaamheid. Dis die prijs van gehoorsaamheid. So, om gehoorsaam te wees, moet jy ingelig wees, moet jy jou eie wil opoffer, moet jy een vernieuwing van gedagtes ondergaan. Jy moet jou gedagtes begin verander. En sê, Here, maar my gedagtes wil ek in gehoorsaamheid aan Christus bring. My gedagtes moet vernieuwe word, want in nieuwe gedagtes vind jy die wil van God. Jy met die oude gedagtes, die oude manier van dink, die volk moes die Egyptiese gedagtes eers neerlei, maar hulle kon dit nie neerlei nie. Hulle kon nie daar die slavernij mentaliteit neerlei nie. Hulle het in dit geblei wandel en daarom het hulle geweerhou om gehoorsaam te wees, om in die nieuwe in te stap wat God wil instoor het. En as jy nie laat gaan van die ouwe nie, gaan die nieuwe nie deel raak van jou gedagtes nie. Ons ken allemaal Romeine 12 vers 2, hy sê, jylle moet nie aan hierdie wereld, en hierdie sonnige wereld gelyk word nie, maar laat God jylle verander, deur jylle denke te vernieuwe. Dan sal jylle ook kan onderskei, wat die wil van God is, wat vir hom goed en aannemelik en volmaak is. Jy moet bereid wees om te verander in manier hoe jy dink. Jylle allemaal gesê, jylle wil verander. Waar begin verandering? Hier, in nieuwe gedagtes. Om gehoorsaam te wees, moet jy nie net ingelig wees, of jy eie wil opoffer, of vernieuwing van gedagtes ondergaan nie, maar jy moet jy ook waag moet hê. Geloof en waagmoed loop hand in hand. Joshua het waagmoed gehad. Ek meen, as God sê, het hy net opgetree. Ek wil die woord guts gebruik hier. Vat guts, om gehoorsaam te wees. Somtijds maak het nie sin, as God vir ons opdracht gee nie. En somtijds wil ons eerst teken sê, Joshua het nooit gevra vir die teken nie. Hy was waarlik gelovig. Dit Gideon het baie tekens gevra. Maar Joshua het net gedoen. Hy het nie eers, Here maar wys my eens, en laat eers hierdie vliesie nat wees, en volgende oggend droog wees, en al hier, nee, hy het net gedoen, hy het waagmoed gehad, Deuteronomium 31 vers 6, weet ons, die woord sê van, wees sterk en volmoed, wees nie bevrees en word nie verskrik vir hulle nie, want die Here, jou God, wat saam met jou trek, hy sal jou nie begewe of jou verlaat nie, dis die waagmoed, dis in gehoorsaamheid om te bereid te wees, om te waag, om buiten die normale op te tree, dis waagmoed. Maar, weet, somtijds wil ons geloof net, ek wil my geloof net tot hier toets, geloof is, hy, klim uit die bootjie uit en loop op die water, dis waagmoed. Maar dan wil ons in geloof optree, maar ons wil in die bootjie bly. Nie een van die ander disciples kon getuig, hulle het al op water geloop nie, want hulle het nie die waagmoed gehad nie. Rick Warren sê die volgende, jy sal sommige bevele trouwens nooit verstaan, as jylle nie eers gehoorsaam nie. Het gaan nie altyd veel sin maak nie. God gaan vir jou iets sê, dan gaan dit nie vir jou sin maak, en dan gaan jy, Here, maar ek verstaan nie mooi die opdracht nie. En dan eers as jy om uitvoer, en jy resultate beleef, dan verstaan jy. Joyce Meyer, die bekende evangelist, sê die volgende, sy sê, ons sê altyd, God show, then I'll go. Sy sê, God says, go, then I'll show. Gaan net, en doen wat ek vir jou gesê het. Hou vraag vir tekens, hou vraag, ja maar ek moet eerst bevestiging kry, kom ons gaan, weet, die profeet moet eerst kom en dit,
As God met jou gepraat het, en dis die verhouding waar ons veronderstel is om te wees, om te sê, Here, ek ken die stem, ek hoor wat jy sê, want ek is vol van die woord, en weet, hoe identificeer ek Godse woord? Hoe identificeer ek sy stem? Sy stem is altijd in lijn met sy woord. En nie alle opdrachte wat God vir jou nou gee, is noodwendig in die Bybel. Want nie elke liewe dingetjie is opgeskryf in die Bybel, wat God nou vir jou opdracht gaan gee. Maar jou kennis van sy wil, word bepaal deur jou tyd wat jy saam met hom spandeer. Want hoe meer tyd jy met die persoon spandeer, hoe meer ken jy hulle wil. En dan die laaste punt om gehoorsaam te wees, het ons eerstens ingelig wees, jy eie wil opoffer, vernieuwing van gedagtes deurgaan, jy moet waag moet hê, en jy het nodig om in geloof te wandel. Vertrou op God. Hebreërs 11 vers 6, want sonder geloof is het onmoontlik om God te behaag, want hy wat na God gaan, met glo dat hy is en 'n beloner is van die wat hom soek. Dietrich Bonhoeffer het gesê, as hy nie gehoorsaam is nie, kan 'n mens nie glo nie. As hy nie gehoorsaam is nie, kan 'n mens nie glo nie. Gehoorsaamheid is beter as om te offer, maar gehoorsaamheid is die eie wil, op die offeraltaar. Dis wat die prys is, wat ons moet betaal, om die goeie resultate van die wil van God te beleef. Hier is die resultate van gehoorsaamheid. Filippense 2 vers 5, leer ons van Jesus' gehoorsaamheid, en sy resultate. Want die gesindheid moet in julle wees, wat ook in Christus Jesus was, hy wat in die gestalte van God was, het geen roof geag om aan God gelijk te wees nie, maar het homself ontledig deur die gestalte van die diensknegt aan te neem, en aan die mense gelijk geword, en in gedaante gevind as mens, het hy homself verneder, deur gehoorsaam te word, tot die dood toe. Ja, die dood in die kruis. Dus, hoe ver sy gehoorsaamheid gegaan het, buiten sy gemakzone, die grootse opoffering om in die kruis te gaan hang, so ver te gaan in gehoorsaamheid, gehoorsaam tot die dood toe, ja. Na vers 9, daarom, hier is die resultaat van sy gehoorsaamheid. Daarom, hier is die rede, daarom het God hom ook uitermate verhoog en om 'n naam gegee wat by elke naam is. Waarom? Omdat hy gehoorsaam was tot die dood in die kruis. Sodat in die naam van Jesus sou buig elke knie wat, van die wat in die hemel en die wat op die aarde en die wat onder die aarde is. En elke tong sou bely dat Jesus Christus die Here is tot heerlikheid van God die Vader. Hoor wat gebeur met Jesus' gehoorsaamheid. Die resultate van sy gehoorsaamheid is dat hy 'n naam ontvang het wat bo alle name is. Hy was gehoorsaam tot die dood. Jy sien toe hy opstaan uit die dood uit, uit die doopwater uit, toe sy stem wat kom en sê, my geliefde seun in wie ek welbehaag het, maar nog nie uit die naam by elke naam nie. Het is eers, toe sy gehoorsaamheid bewys is tot die dood toe, toe hy opstaan uit die doodryk, toe sê die Vader, nou, omdat jy opgestaan het, of omdat jy gehoorsaam was, omdat jy alles opgeoffer het, jouself gegee het, jouself ontledig het, omdat jy gehoorsaam was tot die dood toe, nou het jy die naam wat by elke naam is. Dis die resultaat van Jesus' gehoorsaamheid. En ek wil volgende jou kom uitdaag. Die keuse is in jou hande. Gehoorsaamheid is 'n keuse. Gehoorsaamheid is 'n daaglikse wandeling saam met God. En ek wil volgende jou sê dat as ons net kan leer uit anders se foute uit, as ons net kan leer uit ons eie foute uit, en as ons net kan leer om soos Josia God se aangesig meer te soek. En ja, dis goed om mense te kry om saam met jou te bid. Maar moenie afhanklik van mense wees nie. Jou verhouding met God moet daar wees, dat jy weet, dat jy weet, dat jy weet. Maar het kost die prys van jou eie wil op die offeraltaar. Deuteronomium 30 vers 19. Ek neem vandag die hemel en die aarde as getuie teen julle. Die lewe en die dood, die seën en die vloek het ek jou voorgehou. Kies dan die lewe, dat jy kan lewe. Hoe kies jy die lewe? In vers 20, verduidelik het, hy sê, deur die Here jou God lief te hê, wanneer ek hom lief het, sal ek die volgende doen, na sy stem te luister, en hom aan te hang. Dit klink van na Josua, hy die Here aangaan. As jy hom aanhang, as jy hom net tyd spandeer, en sê, Here, ek wil nie van u nie laat gaan nie,
Dit kan Jacob, wat om nie laat gaan het, Heere, gaan nie aanhang, voordat iemand nie sê nie, gaan ek nie los nie. Dis waar kan jy moet wees, en sê, Heere, voordat ek nie antwoord het nie, voordat ek nie die wil ken nie, gaan ek nie los nie, ek gaan in my binnenkamer sit, ek gaan bid, ek gaan in my taal bid, ek gaan in die gees, ja, bid, tot ek my antwoorde kry, Heere, maar ek soek my antwoorde, want ek wil nie op my eie optree nie, ek wil nie my eie wil volg nie, Heere, want my eie wil het my al soveel keer in die moeilikheid gebring. Dit het goed gelyk, maar dit was nie Godse plan nie. Vandag het ek en jy die uitdaging om voor die keuse te staan. Gehoorsaamheid. Om na sy stem te luister en om lief te hê. Want dit is jou lewe en die lengte van jou dae. Mag God ons help. Mag ons gelei word deur sy gees in 'n lewe vol van God se goedheid en guns. En sy goedheid en guns beleef ons in sy wil. En mag ons elkeen vul met die kennis van sy wil. Kom ons sluit ons oë. Onse Vader wat in die hemel is, U wat die skepper is van hemel en aarde, U wat almagtig is, U wat alwetend is, alwys is, wil ons volgend kom erken, Here, dat U weet die beste. U wil is altyd reg, en U wil is altyd die beste. Here, en as mens, Here, ons as leke wat swakheid het in ons lewe, Here, kan vanoggend uit voor U sit en erken dat ons het U soveel keer gemis. Soveel keer was ons verlei deur hierdie wêreld, Here, rondom ons, wat ons gedryf het om keuses te maak buite U wil. Soveel keer het ons net uit swakheid besluite gemaak, soveel keer het ons besluite emosioneel gemaak, Here, soveel keer het ons uit frustrasie besluit of uit kwade gevoelens besluite gemaak, Heere, of valse vreugde het ons besluite gemaak en U gemis. Volgend kan ons as U volk net voor U staan en net bely. Vader, vergeef ons. Daarom bid ek, Heere, dat U koninkryk kom en dat U wil geskied. Kom, vul elkeen van ons met die kennis van U wil. Heilige Gees, U wat die hart van die Vader ken, kom leer ons die hart van die Vader. Heere, mag elkeen wat hier voor my sit en elkeen wat luister, Heere, mag hulle U wil leer ken. Heere, gee hulle hierdie ywer in hulle hart om U wil te soek, om U aan te gryp, Heere, en U aan te hang, sodat hulle die antwoorde by U kan kry, Heere, sodat hulle die regte besluite kan maak en die goeie resultate kan beleef. Heere, help ons om nie die blaam te skuif soos Josua het geskuif nie. Help ons om nie onsself te regverdig soos Saul dit gedoen het nie, Heere, maar dat ons absoluut in nederigheid ons eie wil neerlê voor U en ons eie wil op die offersaltaar sal sit, want U begeer gehoorsaamheid meer as offerande. Help ons om 'n gehoorsame volk te wees. Mag ons lewe getuig, ons gehoorsaamheid getuig van U goedheid en guns wat ons volg al die dae van ons lewe. Want die Here is ons herder. Ek seën elkeen, Here, met hierdie waagmoed, met inligting, Here, met die plek wat hulle is, wat hulle sê, Here, ek gee alles vir U, want U is my alles. Dankie vir U liefde, dankie vir U genade, wat ons kom red, en dankie vir U genade, wat ons lei op die pad, wat U vir ons uitgebaan het. Ek bid dit in Jesus Christus se naam. Amen en amen. Geseënde Sondag vir julle verder, en ons hoop ons sien julle in die week iewers. Thank you.